komende woensdag wordt Halloween nog gevierd. Nou, dit is een feest wat gewoonlijk op 31 oktober, die traditionele allerheilige avond, gevierd wordt. In sommige delen van die land wordt Halloween ook die Pookie Night genoemd. Dat is nou in Ierland, wat zijn etymologische oorsprong op die boze geest heeft. Halloween wordt door sommige mensen met die occultisme of gaas associeer, aangezien die nacht van Halloween en die heidense cultuur een van die speciale tijden van die jaar is wanneer die wereld van die geesten in aanraking komt met die wereld van die levendes en toverij hoogtij kan vier. Nou, hoe dit ook al sy, dit wakkere belangstelling in die bonatuurlijke en die sogenaamde onverklaarbare of die paranormal verskynsels aan. En daarom verwelkens ons vanavond de Sjaar Venter, die hoofnavorser bij die South African Society for Paranormal Research Lusha. Maar welkom hier bij ons. En dit lijkt van mij, jij Zuid-Afrika's Ghostbuster. Dat kan maar zeker zo. Kom eens praat eerst van wat precies behels bonatuurlijke verskynsels. Bonatuurlijke verskynsels is, soos jy gerachtelijk gesê het, dis goed dat mense nie kan verduidelik in die normale human experience, jy kan dit nie verduidelik nie. Dis goed soos spooke, wat ons allemaal weet, altijd spookstories gehoor toen ons klein was. Spooke, geeste, poltergeist is een van die aspekte van die paranormal. En dan is daar ook ander aspekte soos psychic phenomena, wat ook eindelijk deels onder die paranormal val. Dat is baie mense wat baie sceptisch is ons oor hier soort goed, maar hoe verduidelik jy vir mense, as jy vir hulle verduidelik, daar is een abnormale verskynsel wat jy gesien het, of wat gebeur in jou huis? Goed, baie van die mense wat ons bijvoorbeeld ondersoek gaan by doen, ons is wetenskapelik, ons doen een wetenskapelike navorsing, so ons het verskillende toerusting wat ons gebruik om dan of te bewys of nie te bewys dat die persoon die fenomena wat hulle in die huis ondervind het, dat dit waar is of dan nou, jy weet, dat dit nou nie miskien iets is wat iemand jy weet, gefabriseer het. Kom ons kyk na die toerusting, ek sien jy het een paar koelies hier vir ons op tafel wat vir ons wys, wat het jy daar? Ok, die gewone digitale camera werk 100% vir foto's, omdat dit dit so gevorderd is daar reeds, het hier is voice recorder, noem dit electronic voice fenomena, wat ons dan nou opnames doen, ons vraag en dan later luister ons dan na of enige antwoorde is op die vraag wat ons gevraag. Dan het ons het infrarooi camera's en nachtvisie camera's, maar hierdie is wat ons noem een ghost meter, so hy werk dan nou om sekere fenomena op te tel binnen die huis, hy ook as daar enige elektronika of iets in die huis is, dit maak seker dat jy enige elektronika wat miskien een invloed kan hê op die ondersoek kan uitskakel. En wat het julle van sommige van die ondersoek wys geraak? Ons het uitgevind en besef dat in sekere areas en sekere fenomena baie groter as in ander areas. Die ander ding is dat het ook een baie groot impak op mense het wat fenomena experience het. Hulle het een groot psychologische impak en op hulle gehad en dit kan hulle definitief beïnvloed in hulle leefwijze. Nou, wat doen julle met die bevindings as julle nou uitgevind het daar is een fenomena in die huis of in die plek waar? Die kliënt of ons doen alle verskillende plekke nie, net kliënten, ons doen museums, verskillende areas, ons het toer gedoen water van boven, toe waar ons waar fenomena gekryd, dan gee ons verslag aan die kliënt en hy weet precies wat ons gevind het in die huis op beide electronic voice fenomena, op die video, op die videocamera's, op die temperatuur, dat temperatuur verander is dan sekere fenomena in die huis is, en dan kan hulle verslag, maar baie van die inligting word gebruik as navorsing met vir fenomena in Suid-Afrika, en ek is heidiglik bezig met my doktorale studie in verre psychology, so van die studies gebruik ek dan daarvoor. Nou, vertel een bykie vir ons van die story wat jy al nou by jy huis of een plek aangekom het, en daar was een spook. Ok, ons het by eigenlijk die Smits Museum,
die Smits Museum, ons het die Smits huis gedoen, en ons het doen gewoon ek het in die aand, so is later in die aand wat hier aankom, en daar was ongelooflik baie fenomene, die ligte word natuurlijk afgeskakel, so alles is donker in die plek, en ons het blij deure hoor, open toeslaan, maar niemand was in die gedeelte waar die deure open toegeslaan het nie. En jy kon sien hoe iemand op die stoel gaan sit, maar iemand het op die stoel gaan sit. En al hierdie fenomene het ons op camera vastgevang. Nou, is daar enige harde getuienis om voor te stel dat natuurlijk verskynsels regtig bestaan? Daar is altyd die sceptiese gedeelte, daar is altyd mense wat glo dat wel nie bestaan nie, maar as ons luister na die voice fenomena en ons kyk na die foto's wat ons al geneem het, is daar klinkklare bewys dat dat definitief bestaan. En die foto's wat julle nou kry, of die visual materiaal, of die voice recordings, wat sê dit vir jou? Wat hoor julle? Ons vraag, specifieke vraag, en dan antwoord, dan is daar antwoord wat terugkom. So ons het baie van sulke recordings wat die antwoord terugkom dan. Maak dit julle nie bang nie? Nee, nie raar. En dan, as julle die vraag vraag, antwoord die persoon terug of die fenomene? Ja, nie, dan antwoord. Watter plekke in Suid-Afrika het julle nou al gesien waar het, waar hierdie soort goed meestal plaasvind? Is in watter provincie, watter plek vir julle? Ons was, Waterval-Boven was een van ons top fenomene. Die Smitshuis was definitief op een, en dan in sekere areas, op die oostrand, is dit geneig om baie fenomena te hê, van die oostrandse gedeeltes. Nou, daar is paar mense wat sê, bijvoorbeeld die kasteel in die Kaap, is daar ook baie fenomena wat daar plaas in, was jy in die Kaap? Ja, ons was daar in die Kaap, daar is definitief baie fenomena. Vertel vir ons. Jy hoor betekent iemand praat, wanneer in die Kaap is dit, is daar met een loop waarin, dit is een film wat speel, oor en oor. Het is een fenomena as gevolg van die goed wat in die verlede gebeur het, wat oor en oor speel, soos een film. So dit is super goed wat jy vastvang dan, dit is as het al film geneem is en is getrek in tyd. En baie beweging en baie energie in dit. Mense wat in huise bly, wat geaffekteer word deur fenomene, word hulle geaffekteer self? Ja, dit nie. En hoe? Financieel, baie keer, emotioneel, vir alles wat kinders is, en kinders is betrokke by die fenomena, hulle word ongelooflik ernstig geaffekteer, ook psigologies en sielkundig word hulle definitief geaffekteer. En dan kom jy nou in, as die Ghostbuster, wat doen jy dan, as jy nou gesien het, of uitgevind het, daar is fenomena in die huis? Kijk, ons doen die wetenskaplike gedeelte in die navorsing, maar ek doen ook die klering. Ek het een ander bezigheid waar ek die klerings doen, en dan doen ek klerings in termen van die fenomene om te help om die hele vertrouwing om oor te gaan. En verduidelik ons die proces van die klering? Dit hang af van die aarde, dan af van vier ure om een klering te doen in een spasie, en om te help dat hulle oorgaan, want baie keer wanneer spook nou, of iemand wat oorgegaan het, is nie altyd bewust daarvan dat hulle oorgegaan het, en dan help jy hulle om bewust te word van feit dat hulle alreeds nie meer lewendig is. Jy het een paar keer Waterval Boven genoem, ek is verskrikkelijk geïnteresseerd om te hoor, wat het julle daar gevind en hoe het julle te werk gegaan om die story uit te sorteer? Okay, Waterval Boven was ons by Adam's Calendar, en ons was ook op die Rune Sites, ons het in die aand soente gegaan, of die groep soente gevat, en daar was ons bloot vir wetenskaplike navorsing. Ons het nie, daar is nie regtig waar, as gevolg van die klippe en die energie wat in die roeden cirkels is, is dit nie iets wat jy sommer kan uitsorteer nie. Dit is daar, die fenomena is daar vastgevang, en dit is meer vir wetenskaplike navorsing. En in Adam's Calendar is al die elektronika en goed wat glad nie werk nie. Ons moes baie sikkel. Dis ook wanneer jy gaan op die investigation, het jy verskrikkelijk baie batterijen en goed nodig, want dit trek vreselijk baie energie. So dit betekende fenomene is daar? Ja. Kan dit gevaarlik wees? Ja, dit kan. Hoe so? As dit een poltergeist is, kan dit jou aanval, dit kan mense trap,
dit kan goed beweer, as dit demonies is, kan dit attachment vir iemand maak en die persoon en dit kan baie siek raak as gevolg van die attachment. Wat sal raad gee vir mense as hulle miskien net dink daar is 'n fenomeen of fenomeen in hulle huis? Dit is beter om iemand te bel wat weet wat hulle doen. Om nie self te probeer om die probleem uit te sorteer nie. Want van jouself probeer met probleem, as jy 'n loodgieter is en jy weet jy het ook nie, jy is 'n loodgieter in naam, maar jy het nie nooit gekwalifiseer nie, weet jy nie om die probleem uit te sorteer. Ons weet om die probleem uit te sorteer. Ons weet wat is die gevaarpunte en wat is iewers wat moet gedoen word. So kontak iemand wat weet. Waar kan mense in kontak kom met julle webtuiste? Ja, ons het 'n webtuiste. Ons is s.a.s.p.r. is s.a.s.p.r. of op Facebook. Ons is op Facebook ook Society for Paranormal Research. Dus ek sê vir jou baie dankie en ek weet nie of jy kan kyk of hierdie spook in hierdie gebou is nie. Ons sal dit net nou toets. Baie dankie dat jy kom ontvang. Dit was Lasha Venter, sy is die hoofnavorser van die South African Society for Paranormal Research. En op daardie boonatuurlike noot, moet ons al vanaand. Ons is môre aand weer terug. Tot ziens.